Welkom. In hierdie video gaan ons die gestruktureerde stadiums ondersoek wat betrokke is by die oprigting van 'n besigheid, 'n kritieke proses wat 'n idee in 'n winsgewende en volhoubare onderneming omskep. Begrip van hierdie stadiums rus entrepreneurs toe met die gereedskap om ingeligte besluite te neem, van konsep tot bekendstelling. Die oprigting van 'n besigheid behels verskeie gestruktureerde stappe om 'n idee in 'n funksionele, winsgewende onderneming te omskep. Hierdie stadiums bied 'n fondament vir langtermyngroei en help entrepreneurs om ingeligte besluite te neem dwars deur die opstartproses. In die reis om 'n besigheid te begin, die eerste fase identifiseer 'n sakegeleentheid, waar entrepreneurs herken 'n markgaping of onvervulde behoefte en doen navorsing om die haalbaarheid en vraag na hul idee te bepaal. Volgende marknavorsing en 'n haalbaarheidsstudie uitvoer behels die insameling van inligting oor die bedryf, mededingers en teikenmark om te bepaal of die sake-idee prakties en finansiëel lewensvatbaar is. Ontwikkeling van 'n sakeplan is van kritieke belang aangesien dit die besigheid se doelwitte, bemarkingsstrategie, operasionele plan en finansiële projeksies uiteensit en dien as 'n padkaart, veral wanneer befondsing of vennootskappe gesoek word. Die versekering van hulpbronne is die volgende stap, waar entrepreneurs die nodige hulpbronne soos finansies, toerusting, persele en geskoolde arbeid verkry terwyl hulle 'n gepaste regstruktuur vir die besigheid kies. Laastens, die bekendstelling van die besigheid behels die registrasie daarvan, bemarking aan kliënte, die bestuur van aanvanklike bedrywighede en die monitering van vroeë prestasie sodra alle voorbereidings voltooi is. Ten slotte, die oprigting van 'n besigheid vereis noukeurige beplanning en uitvoering. Deur ywerig deur die verskillende stadiums te beweeg, van die identifisering van geleenthede tot die bekendstelling en bestuur van bedrywighede, verhoog jy die waarskynlikheid van sukses en volhoubaarheid aansienlik.